Dit is donderdag vandaag. Dit is die dag waarop zoveel belangrijke besluiten geneem moet worden. Dit is die dag wat mensen bepaal wat met die koning van al die konings moet gebeuren. In Johannes 18 lees ons die opskrif in die begin is Jesus word gevangen geneem. Hij is samen met zijn disciples in die tuin, waar hij baie keer was. Judas het ook geweet waar die plek was, en met eens kry Jesus en sy disciples die hele leer van die afdeling soldate en die dienaars en die owerpriesters en die fariseers en Judas was saam met hulle. Besluite moet geneem word vandag. Hulle neem Jesus gevangen en hulle bring hom voor die Joodse raad. En Petrus word gewaarsku dat hy Jesus sal verloon. Hulle word ondervra en vra word gevra. Hulle het gedink dat hulle dink. Maar hulle het gedink soos wat die mense dink. Jesus kom voor Pilatus en hier word weer baie vrae gevra. Maar Jesus is bereid om sy koningskleed te verruil vir 'n doringkroon en spykers. Jesus is bereid om sy amp as seun van God te verruil vir spykers en 'n doringkroon. Hy is bereid om vir ons te kom sterf en ek wil vir jou 'n interessante gedeelte lees. Johannes 18 vers 36 en ons gaan so 4 verse lees. Johannes 18 vers 36 kom en hy sê, en Jesus antwoord, my koninkryk is nie van hierdie wêreld nie. As my koninkryk van hierdie wêreld was, sou my dienaars geveg het, dat ek nie aan die Jode oorgelewer word nie. Maar nou is my koninkryk nie van hier nie. Pilatus sê vir hom, is u dan toch 'n koning? Jesus antwoord, u sê dat ek 'n koning is. Hiervoor is ek gebore en hiervoor het ek in die wêreld gekom om vir die waarheid te getuig. Elkeen wat uit die waarheid is, luister na my stem. En hier kom die belangrikste vraag. Pilatus sê vir hom, wat is waarheid? Pilatus sê vir hom, wat is waarheid? Hy antwoord hom nie, hy gee hom nie kans om te antwoord nie, hy draai om en hy loop weg. Daar is gewoonlik twee maniere waarop waarheid gemeet word. Volgens mense sê hulle punt nommer 1 word waarheid gemeet aan die hoeveelheid mense stem. Hoeveel sê dis die waarheid en hoeveel sê dis 'n leuen? Tweedens word waarheid gemeet volgens mense aan wat het ons tot hier gebring? Hoe het ons tot hier gekom? Dink jy dis toevallig dat die woord van God kom en dat Jesus sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Wie in my glo sal lewe al het hy gesterwe. Die waarheid in mense oë is dit wat die meeste mense sê. Jy soek vandag die waarheid, maar jy vra dit by mense, jy soek dit by mense. Jy wil miskien kyk, wat het ons die verste gebring en dan wil jy besluit te maak. Ek wil vandag vir jou sê, Jesus is die weg. Jesus is die waarheid. Jesus is die lewe. En as jy wil lewe in die waarheid. Die waarheid is die woord van God. Die waarheid is die seun van God. Hy was bereid om vir jou geslaan te word. Hy was bereid om vir jou opgespoeg te word. Terwyl hy in gevangenskap is, word hy gegeesel, word hy geslaan, sodat jy die waarheid kan ken, en sodat die waarheid jou kan vrymaak. Het is donderdag vandag, môre word ons koning gekruisig. Wil jy nie vandag 'n besluit neem, om in die waarheid te wandel nie?
Wil jy nie vandag 'n besluit neem om te sê, Jesus, ek soek die volle waarheid. Mag die Here u seën.